Ja, hartelijke goedemorgen. Welkom hier van Hoërskool Transvaalia hier in Vanderbijlpark. Die onder 15 krachtmeting is die eerste een. Sê tuisspan Hoërskool Transvaalia teen die besoekers daar uit Johannesburg help mekaar college. Twee spog rugby skole wat mekaar die strijd aansê hier in Vanderbijlpark. En soos jy kan sien, die mense wat al reeds hulle opwagting gemaakt het, ouers, ondersteuners. Een lieflike wintersoggend met die mense bijvoeg die sonnetjie wat al van vroeg af begin bak het. Ek weet nou, laas jaar toe ons hier was, was het bitter koud, maar hierdie jaar dinge natuurlijk heeltemal anders. Ja, die een verloor natuurlijk vir help mekaar sy onder 15 span en Hoërskool Transvaalia, hulle sal ook beter rekenskap van hulle self begeer. Dis die besoekers daar uit Johannesburg, Michael van Rooyen, wat die achterste vesting beman, en saam met hom daar achter Marie Botha en Luke van Rijn. Voorlangs Brenko, of Bronco liever, hy sal dopgehou moet word, en dan die twee Hiemans, Hugo Hieman en Walt Hieman, twee spogspelers ook verstaan. De Hanno Venter, die groot nummer 8, en dan die skakelpaar JP Beyer, Ivan Maton, is ook mannen wat dopgehou moet word. Goeie centerpaar ook vir die span van Help Mekaar. Die kant van Transvaalia ook, hulle het hierdie jaar een spogspan, so hoor ek by die africhter Burger van Heerde, van die achterste vesting daar, beman Heinrich Maritz, by die ingooi en die lijnstaande gaan behartig, en dan die skakelpaar Jean Renéal met Tristan Ward, wat saam met hom daar. Maar saam met my vir hierdie eerste krachtmeting, onder 15 krachtmeting, is man wat alles weet hier van Transvaalia. Hoe gaan het vanmorgen met jou? Goeiemorgen Johnny, ja, baie lekker om hier langs jou te sit. So ek sê die winter het nog nie ingeskop nie. Dis 'n koele geitjie, maar ek sien die son kom uit. Ons weet my son skyn altyd hier so op Transvaalia. Maar ek sien uit vir 'n wonderlike wedstryd. En soos jy gesê, die africhters wat opgewonde is oor hierdie twee stryd. Ja, alweer is een lekker wintersochtend volgend. En ons sien uit na 4 warm rugby wat ook gespeeld sal word op die grasgroen velde hier van Hoërskool Transvaalia. Alles bijna gereed vir die eerste krachtmeting. Ons al reeds onder 14 wedstrijd gesien. Die mannen wat daar na afloop van die wedstrijd mekaar blad geskit het en gesê wel gedaan vir die wedstrijd. So albei spanne bijna gereed om hulle opwachting te maak hier op die veld. Ons wacht net vir die twee kaptein om hulle verskyning ook te maak. Maar oor die algemeen, hierdie jaar se versekerbeker vir jou te disver, baie opwindend. Ja, Johnny, as jy kyk na die kwaliteit, rugby, wat ons sien het van die jongseens, ek moet vir jou sê, die vaardighede is op paar. Dit is nog die begin van die seisoen, so daar is nog 'n bietjie rukkerigheid as ons het so kan stel. En ek moet vir jou sê, ek dink hierdie jaar se versekerbeker gaan 'n groter wees. Inderdaad, elke jaar gaat het net van kracht tot kracht, die versekerbeker, en hierdie jaar natuurlijk geen twijfel daaromtrent. So ons wacht net hierdie twee span om hulle verskyning te maak op hierdie veld. Sal reeds in 4 werke, letterlijk en figuurlijk, wat al reeds ook al begin het, hier op Hoërskool Transvaalia. Baie mooi veld hierdie, baie mooi skool. Spogskool is weet natuurlijk die voormalige kaptein van die Springbokke, wat ook hier vanaf kom, wat die wereldbeker in 1995 gewin het. En Alwin Hollenbach wat net sy kop so skit en sê, ja, hy stem saam. As die twee spanne hulle verskynning maak, dit is Help Mekaar College wat eerste van vooraf gelei word met die man met die nummer 7 op die rug, Hendrico van der Merwe. Ja, die manne wat by mekaar kom, daar die laaste praatjie voor hulle die wedstrijd gaan begin. Ja, en is die thuisveld, kan ek sê, die thuisveld spelers, die manne van Transvaalia, so jy sien, so jy kyk na, die lengte gewys, die grootte is Help Mekaar dalk so kop en 'n bietjie groter, maar het gaan nie oor die grootte nie, Johnny, ons het dit nou al gesien, gif kom ook in klein botteltjies. Ja, het gaan elke jaar my verstand te boven, as ons kyk na die plaasvangers, meer impact spelers deesdae, soos hulle bekend staan, met die grootte van hierdie spelers. Hierdie manne net onder 15, maar groot en sterk. Dit is inderdaad gewis. Help Mekaar wat die spel gaan begin. Tristan Ward daar met die bal in die hand, die loskakel van Help Mekaar College. Slappy, kan ons gaan. Scheidsrechter wat net seker maak, alles is gereed vir hierdie krachtmeting. Waarvoor Blauw, dis Transvaalia, of hulle gereed is vir hierdie wedstrijd. Sierak. Is recht. Geniet om. Goed, spel wat begin word, deur word.
Een wat lekker hang voor zijn voorspelers. Wat teruggeklapt wordt. Middelijk helpt elkaar, maar die eerste fout sommer in die eerste paar secondes met hij aanslaan. Ja, ik denk dat is nog net die sene wees wat een beetje uitgeskit moet worden. Maar hoe beter niet als om mijn eerste scrum te vormen en dan ook zo'n beetje krachten te meer daarvoor. Coach! Point! Listen! Scrum! Bal wat ingevoerd wordt door JP Beyer. Groot en sterk scrum door help elkaar. Geweldige druk is Transvaalia met die eerste vaste scrum. Tref voor die bal. Handen in die losscrum, dit mag je niet doen. Maar die man van help elkaar wat hier op zijn voeten gebleven. Die eerste strafskop die behoort aan die thuisspan. Ja, help elkaar wat vroeg haal oor die bal. Welkom ongelukkig. Skeidsrechter ook daar genoem dat oorgeduik het en ja, geleentheid vir Transvaalia om so'n pikkie veld te wen. Stap die kant, ek sê jou die clear gap. Eerste ingooi in die lijn staan, die behoort aan Heinrich Maritz. Sluit om daar achter, vroeg was die bal recht in. Ja, sê die skeidsrechter, nou die achterlijn. Een mooie rechtheid gemaakt, maar zo'n beetje rechtop. Onmiddellijk grond toe, vinnige bal, dit is wat Nel zoekt. Los! Help elkaar wat klaar, daar op die bal is. Kijk, zet er zee los. Nel, hij heeft opties aan beide kanten. Een mooi loopje, daar die Hurst. Mist het! Weer een vinnige bal. Richting verandering door die loskakels. Kopje voor en toe, was het een beetje te ver. Werkje achter voor Van Rooyen. Van Rooyen. Een geweldige druk wat uitgekeer. Bal wat uitgeskop wordt. En die loskrim. Skeidsrechter wat beslist. Nee, strafskop vir help mekaar. Ja, die speler was al van Transvaalia. Van een omkantpositie daar bal geskop. Dus kijk die goede werk wat gedoen wordt daar die heel achter. Michael van Rooyen. En die ondersteuning wat zo amper te laat was. Maar gelukkig vir help mekaar. Hulle wat de strafskop verdien. En die bal net so in die amper in die gebied van Transvaalia ingeskop het. Eerste ingooi vir Branko. By mekaar gemaak. Nader Jooste, Keegan Jooste. Lekker sterk loopie vir hom. Ons available. Beyer, wat gaan skoon maak. Nou in die achterlijn af na Maton. Ivan Maton wat regheid maak. Kry daar vir Vinter, Brendan Vinter. Dat is een bekende naam daar. Bekie achter die voorlijn wat hulle betrap word. Die man was bekie voor sy speler. Kijk, daar het wat beslis speel aan. Ver achter die voorlijn nou. Nou Transvaalia onder geweldige druk. Maar die skeidsrechter sy vlekje wat allemaal gaan terugbring. Ja, die skeidsrechter wat net weer sê van die voeten af. Jy kan nie die hande op die grond druk nie. Dan moet jou eie lichaamsgewig hou. En daarvoor kan die Transvaalia kans om die bal uit te skop. Ja, baie belangrik Johnny, die vaste facette, die scrums, die lijnstaande, dit gee ook jou weer geleentheid om aan te val. So dit is een baie belangrike aspect van die wedstrijd. No numbers. Maar het Wagen en gooi. Al wat achter geklap wordt hier Olivier. Achtste man. Skopje voor en toe dan de woord. Uitstekend gedoen. Nou de ondersteuning wat me vinnig bijkom voor Transvaalia precies wat gebeur. Hulle soek een vinnige bal. Voorspelers wat nog steeds voor en toe beer. Verder gevat daar door Jansen van Rensburg. Transvaalia nog steeds met die bal in die hand. Greiling. Hij maakt vast daar voor Transvaalia. Woestige spook om daar die losbal op die grond. Nou help mekaar wat hem afgeneem met omgekeerde bezit. Skopje voor nu, daar is niemand hier achter nie van Jerden. Dat is werk voor hem. Een baie gebiedsvoordeel wat gewin is door help mekaar. Ja, daar is een baie goede skop daar so door JP Beyer.
En dit is een baie goeie tactiek om uit te voer, Johnny. Zodra daar spasie is achter, soos in die kassie, soos jy dit vroeger genoem het, om die bal in die gang te hou, en dan ook die druk op Transvaalia te sit. Ons weer die lijn staan op die stadium. Seker nie wat het moet wees nie. Maar so gesê, uitstekende werk. Ek wil nou net sê deur Transvaalia, maar die ingooi wat skeef was aan die kant van Transvaalia. En dit is die haker. Heinrich Maritz. Wat so, ja, hy wint skeef. Ja, dit is hier die klein foutjies wat jy so vroeg as moontlik wil uitskakel. Klein jakkalsies. Maar goeie aanvalsgeleentheid hier vir help mekaar binnen die kwartgebied. Bye. Van Transvaalia. Skrum. JP Beyer, skrumskakel. Goeie skrum deur Transvaalia. Geef vir Ivan Maton. Wat sy iets wat gly. Dan word hy by mekaar gemaakt. Daar die Transvaalia se voorspelers. Bal nog steeds uit hier vir Beyer. Hier een goeie loopje daar in die nummer 4 slot. Jigo Hyman. Baie goeie loopje, maar hy word vastgemaakt daar. Lou. Steeds help mekaar. Oh, ver achter die voordeel wat hulle nou speel. Goeie verdediging deur Transvaalia. Word recht opgehou daar. Luke van Rijn. Is nog steeds Transvaalia daar. Die bal wat afgeneem word in daar die besit. Nou Transvaalia. Goeie verdediging, hulle word beloon nou daarmee, skopie voor en toe. As dit die rechte optie word, achterna gesê die linkerveel, Ehlers. Oh, dit mag jy nie doen nie. Maar hulle gaan inskopie van die 22 af. Ja, ek dink jy was recht daar gewees, Johnny. Die speler van Transvaalia wat op hom neergeduik het. En die scheidsrechter wat dit nie opgetel het nie. Maar weer eens een baie, baie goeie skopie. Die skrumskakel John Reynel, die spasie gesien en ongelukkig vir hulle net die bal te ver gegaan. In die middel van die veld nou besluitnemingstijd vir Transvaalia, skopie voor en toe, hulle boer hier in die gebied. Die bal wat gaan uitrol en uitstekend uitrol, wat een skopie! Ja, daar is een fantastische skop op die linkervoet. En ons praat nou net van gebiedsvoordeel en daar is een prachtige skop. Die druk is nou op. Help mekaar hierdie lijn staan. Dit is een belangrike ene. Ja, lijn staan besit wel eenvoudig, moet wen. Paie druk op Tronku. Moet altijd maar een bietjie van Erik Maral in die oog. Nee, die middel van die lijn staan waar die bal gewen word. Deur Jigo Hyman. Maar het gebruik, sê die scheidsrechter, iets wat recht op daar. Verloes het! Besluit om nog een vans op te stel. Dat is die doel na in die achtergrond. Beyer. Geef vir Maton. Maton wat hier die bal met rente terugsteer. Uitstekende skop. Wat een goeie skop. Dier die loskakel. Vinnig gespeeld deur Transvaalia. Maar die scheidsrechter gaan dit terugbring. Dit is voor die skopper. Ja, die scheidsrechter van net allemaal die speler praat. Hy het weggekom daarmee. Sê hy was voor die skopper. Maar hy het hom laat gaan. En ja, geleentheid vir Transvaalia. Maar Rits om hier die bal in te voer. Hierin soos jy genoem het, uitstekende skop deur Maton. It's fine, it's on the ball. Lijnslaan besit behoort aan Transvaalia. Nee, achterlijn af. Goeie verdediging daar op die hele achter van Heerden. Boer nou ver achter die voordeellijn. Dan die strafskop vir help mekaar. Baie, baie goeie verdediging dier die buitencenter van help mekaar. Dis John Odendorf. Goeie plettervat. En mooi skoon gemaakt. En daar is al geleentheid nou weer aan die kant van help mekaar. Die wedstrijd wat nie heeltemal in die gang kom soos ons sou wou sien nie. Maar is nog bykie armdruk so vroeg in die wedstrijd. Was so amper 10 minuten verstreek. Yes!
Bronco Wagen, hy gooi opties voor. Goed gewen daardeur Ryan Lowe. Sacks good. Beier. Maton. En die achterlijn af, nou die binnencenter is groot en sterk. Goeie loopie, dat is die doelijn aan die achtergrond, nog steeds help mekaar. Hulle soek punte. Dan die bal wat afgeneem word deur Transvaalia. Ons out. Ons out. So een vir jou, een vir my op hierdie stadium. Ons out. Balbesit wat die beskerm word deur help mekaar. Nou ver achter, na deur Van Heerden, waar genaai bal wees. Oh, die bal wat nie uit gaan wees nie, maar die skeisregter gaan terugbring. Nou gaan hy eers gesels. Kom ons luister. Ek gaan die skeisregter se werk doen. Hy vir hulle om te speel. Okay. Wat gebeur nie weer nie? Sap. Okay. Alright. Red option. Penalty daarop die 5 of penalty waar die bal geland het. So. Ja, light tackle. Nee, nie, kom aan, eerste keer tackle. Ja, die skeisregter daar. Te regs sê is 'n laat vat. Light tackle. En daar waar die bal gehop het, kry hulle die strafskop. Daar bal, ja, daar is geen hoek gehad nie. Baie goed gedoen om hom uit te jag. Light tackle. Nou, beide spanne wat hulle self sal skof op hierdie stadium. Alweer van hulle geleentheid gehad om punte aan te teken. Die antwoord wys nog 0-0. Double 7B, check! Double 7B, waar is dit vir Marats? Kom ons kyk. Kort lijn staan. Heer goed gerang daar weer van de Merwe, die kaptein. Bring die man in de air, jy het die vir die bal gegaan, het vir die man gegaan. Ja, strafskop vir Transvaalia in die lucht gespeel. Nee, jy nie. Goeie skeisrechterskap. Moet sê, ek is baie beindrukt hoe dis ver die skeisrechter. Ja, sy communicatie is van hoogste gehalte. Dit is wat jy wil lees, vooral op skoolvlak, dat die spelers nog steeds ook leer. En alles gaan oor die kommentaar van die skeisregter. As jy kyk daar so Transvaalia, wat die gebiedsvoordeel en die bal besit, oorheers met 52% en 58%. En die wedstrijd wat ook so lei 0-0, die telling. Net so oor 12 minute verstreek in die eerste helfte. Bal wat voorgewen is deur Transvaalia, nou wil hulle grof geskit inspan, weggebreek. Aan die strafskop vir help mekaar en Transvaalia sal hulle self skop. Al die hierdie spanne wat nie hulle geleenthede gebruik as hulle in die gebied kom van hulle teenstanders nie. Ja, dis iets waar die skeisregters kan aan werk in die week wat voor lê. Jy kyk daar drie strafskoppe elk. Die bal wat nie uit is nie. Nou weer geleentheid vir Transvaalia uit hulle eie gebied het wat hulle hardloop. In die agterlyn af nou. Van wat in die hoek en vasgedruk word, daar is net die spasie vir hom nie. Goeie verdediging daardeur van Rein. Ja, jy sê dit Johnny, maar ek moet sê, dis baie swak aanvalswerk van Transvaalia. As jy kyk, die hele agterlyn het net skuins gehardloop, die bal deur die hande gesit, niemand getrek nie. En sodoende help mekaar wat nie enige moeilikheid was nie. As ons kyk daar, die spelers, niemand wat reg het die lyn reguit maak nie. En die speler wat door die kantlyn uit hardloop. As 'n afrigter sal jou haar uit jou kop uit wil trek. Bronco, bal wat agtergewen word deur help mekaar. Mol. Nou werk hulle met die bene, die voorspelers, is weer Bronco daar en hy is die man met die bal in die hand. Dit behoort 'n strafskop te wees, inderdaad ook so. Baie mooi gerang daar. Uitstekende loopie daar deur die buitesenter Adendorf, Jean Adendorf. Goed raakje van die bal ontslaan, nog een loopie daar deur Peigel, Karl Peigel. Hulle soek nou punte op die voorvoet. Binnen toe gekom weer deur Bronco. Ondersteuning wat vinnig moet bykom. Strafskop voordeel ook hier vir help mekaar. Sterk loop hier deur Jooste. Kiek in Jooste. Baie goeie balverspreiding deur Beier. Die verdediging van Transvaalia wat nou tot die uiterste beproef word. En dan die strafskop wat hulle gaan terugbring. Ja, is 'n baie goeie loopie daar deur help mekaar. Kollise agter en voorspelers. Daar gesien in die buitesenter. Adendorf soos jy genoem het. Baie, baie goeie loopie. Die lyn gesny en dan kyk ook die hantering daar van die voorspelers. En ongelukkig help mekaar wat nie vinnig genoeg by hulle. Ruben, jy
met die ondersteuner uitkom nie. Nee, hulle het uit daai bal verloor, maar daar's nog voordeel gewees en hulle die kantlyn opgesoek. Hulle gaan teen die een daai goeie rolmal beweging van hulle uitoefen. Ons free grip. Weer een geleentheid vir help mekaar. Eerste werk is gedoen, die lijn staan besit wat gewen is. Danko baie betrokken by die spel. Baie mooi ingesnij daar deur Luc van Rijn. No contest. Hospital play. Die verdediging weer Transvaal, moet die mens ook bijvoeg. Die bal besit en die gevaar nog steeds aan die kant van die help mekaar. Sterk loop hier. So Pena sê daar oor die doellijn is nog steeds help mekaar. Hulle soek punte. Telling nog 0-0. Dan is hy daar oor, lyk my so. Wat sê die skeidsregter? Ek kan nie ou gaan sien daar weg van die bal af. Hy wil net seker maak. Ja, gevoel die skeidsregter is baie nader aan die aksie. Ek sê ek het om uit omgegaan. Sê die clear grounding is daar. Nou clear grounding. Okay. Now clear grounding, scrum. Ja. Twee skeidsregter, sien skeidsregter wat gepraat het daar en sê nou clear grounding, maar ja, nee, dit is daar die TV. En ons kant gelukkig kan ons dit sien, Johnny, ongelukkig vir help mekaar college. Mis hulle daai 5 punte, moontlike 7. Point. Nou, soos jy genoem het, die skeidsregter daar in 'n baie goeie posisie gewees. Ons bal nog steeds hier vir help mekaar opgetel daardeur Hanno Venter. Beyer, snyp in die kant toe Beyer. O, daai man wat so byna om sy nek beet gekry is. Nog steeds help mekaar op die aanval. Dis die doellyn in die agtergrond wat wink. Nog steeds help mekaar. Hulle soek punte. Verdediging van Transvaalia, die moet hou, sê hulle. Ton met daar die lang aangeef, Branko weer binnenkant gekom door die rechterveel, Luc van Rijn, so'n bykie recht op wat hy ingaan. Tackle now! Dan gaan hy grond toe, vinnige bal besit is wat Beyer kry, precies wat hy doen. Weer een sterk loop hier daar door Hyman, Higo Hyman. Steeds help mekaar, is daar die bal afgeneem en daar die los. Maar, oh, vastgeskop en dit behoort de 3 te wees. Eerste punte vir help mekaar. Ja, JP Beyer is een besige speler. Maar ja, soos ons sê, Johnny, dis hoe die lewe werk. Hulle moes daar eers een gekry het. Maar help mekaar, wat seker maak, hulle gaan nie uit hierdie gebied uit van Transvaalia sonder punte nie. En daar is 5 punte bygevoeg, 'n moontlike 2 wat gaan volg. Die skopskoen moet sien, daar is van help mekaar college onder 15 aaspan. Speler, en dit is die loskakel, Ivan Maton. As ons kyk daar, net te lang gevat, dalk in onkant posisie. Maar die skeidsregter wat om dat gaan en ja, nog 5 punte. Daai. Kamera skoot, lyk hy vir my of hy aan kant was, so dit het goed. Maton. Vorentoe trap. Hy tref hom goed, dit lyk goed. Ja, nog 2 punte bygevoet, 7 punte teenoor 0. Dit is amper 20 minuten verstreke in hierdie eerste helft van die 115 aanspanne. Help mekaar college teen Transvaalia. Help mekaar wat beloon word. Volgehoue druk wat hulle toegepas het. Dan hierdie besige skrumskakel JP Beyer. Bal wat afgestorm word, eerste punte. Goeie kamera skoot wys vir ons, hy was aan kant gewees. Hulle wil in die gebied speel van hulle teenstanders. Onder die bal nou Transvaalia, besluitnemingstyd. Baie goeie loop hier. Stekende loop hier daar, hierdie skrumskakel. Jandre Nel sit homself agterna. Beyer wat hom kom skoonmaak hier agter. Voorspelers wat hom probeer reg ophou. En ander Olivier, Ruben Olivier ook daarin. Doen die regte ding gaan grond toe. Beyer. Kry vir Maton, skop hier vorentoe. Ja, ek moet sê, Johnny Maton het baie goed doen onder druk. Elke keer wat hulle diep in hulle 22 gebied was, het Ivan Maton seker gemaak, hy stuur die bal terug met rente. Maar ja, die twee skakelpaare baie goed doen, maar voor ons daarby gaan die lijn staan, 100% tref rekord, is so gestel, help mekaar college,
En Transvaalie wat nog net een lijnstaan verloor het. So die lijnstaande wat is ware baie goed is vir ochend. Weer eens gerang. Weer loopie door die voorspelers en dan word daar weggebreek door die achtste man Olivier. Sterk loopie door Olivier, hy is op een oude die doelijn. Voorspelers wat moet maar een keer bij sit, dit doen hulle goed. Jean Renel, binnen toe gekom door Van der Merwe. En so'n bykie recht op, hy word teruggedryf. Word, krijg daar die bal weg daar naar Hertz. Stel die bal mooi beskikbaar, vinnige bal, dis wat hulle krijg, wat hulle soek Pretorius. Met daar die lange aangeef van Heerden, hy krijg die linkerveld, wat een stukje verdediging. Ja, daar was fantastische verdediging. Die achterspelers van Helpenkamp, lyk soos die heel achter, also van Rooyen. Die scheidsrechters wat al op die hurke sit van Helpenkamp College, aan Riel Koetseer. Daar was een baie beter stukje spel van Transvaalia, sonder 15. Kaptein, wat die strafskoppe wat nog baie gelijk is, 4-11. Ja, jy hoor daar die manne van help mekaar, die spelers wat daar sê, nee, Transvaalia van die makkelijke pad, maar daar is nie so'n pad nie, punte is punte. Ja, ek stem saam met hierdie beslissing, kom in die gebied van jou teenstanders, kry punte op die telbord. Heel achter Burger van Heerden, wat maak jy met hierdie een? Ach, net oor. Ja, punte is punte, ons gaan nie later vraag hoe hy oor was nie, Johnny. 3 punte by die telbord, ja dit is nou 7 punte teenoor 3, 22 minuut verstreken in die eerste helft. En so ver help mekaar College wat nog voorloop, maar hulle moet nie te gemakkelijk raak nie. Transvaalia lyk gevaarlik met bal in die hand. Spel wat weer begin is daar deur Ivan Maton. Tackle nou, Lisset! Beter periode hier vir Transvaalia sonder 15 span. Voor het geskop dan deur Jean Renel. Werkje achter. Baie goeie opvolg, maar net zo'n goeie stukje werk daar deur die nummer 7 flank Ryan Lowe. Want iets daar binnen ons player. Voordeel ook wel op elkaar College. Skysleiter sê nie genoeg samen voordeel nie. Ja, hier daar genoem baie goeie werk deur Ryan Lowe. Hy was onder baie druk geweest, spelers wat op hom was, maar hulle afgeskit en nog so'n 20-25 meter gewen. En hoor al dat speler van Transvaalia, het lyk soos Enrico van der Merwe, op sy posisie 7, Ryan Lowe, geduik het. En kyk net, hy loop hier. Ja, skeidsregter wat 'n goeie wedstryd beleef. Ja, en die skeidsregter, Richard Bruno, jy het ook vroeger genoem het, hy goeie wedstrijd so ver beloof. Kijk na die duiksla, wat uitgevoer was. Amper gelijk, jy weet 90% teen maar 80. En gins van, help mekaar College. Stop hierdie, gaan terug. Dis help mekaar wat nog net 3 gemis het uit 26. Dit is een baie goeie rekord. My enste man, Ryan Lowe, daar aandag kreeg daar op die elmboog. Sewe, gaan ek een aanspeel? Ja, kan speel. Ja, so lekker vryf. Nu is hy weer recht. Ja, minuut speeltijd wat oorblij hier in die eerste helfte. Min tikkies tussen hier die 2 spanne. Help elkaar hier in diep in die gebied van Transvaalia. Lijnstaan besit wagen hy gegooi word. Weer hier die eerste man Ryan Lowe, sterk loop hier weer eens, vorder tot binnen die kwartgebied van Transvaalia. In die achterlijn af Beton, wat is die achterlijn voor Adendorf. Kree hom weg, goeie loop hier dan die heel achter van Rooyen en krim naar die rechtervleel, Luke van Rijn. Vinnige bal wat hulle soek, van sy voete af, skop hier voor hem toe, by wat die rechte besluit gewees. Ja, ek moet sê, Johnny, ek weet nie wat door sy kop daar gegaan nie. Het is JP Beyer wat baie goeie wedstrijd beleef, maar ek meen, om die bal is ware net weg te skop. Jy is 5 meter van jou teenstaan as die doellijn en dan word die bal doelloos weggeskop.
As jy kyk daar na die regtervleuel, was neergetrek, so hy is nie daar om die bal te jaag nie. En ek dink dis maar net 'n kommunikasiegaping. Yes. Brenton Bronco wagen hy gooi, weer die bal besit wat afgestaan is in die lijn staan. Slordige bal, de behoorte 3 te wees vir Bronco. Ja, dis een van sy maklikste 3 wat hy al gedruk het. Maar ek moet sê, nou gaan JP Beyer sê, ek het dit as sprus gedoen. Ons het gewag vir daai lijn staan, ons oefen dit al heel week. Ek gaan hom nie glo nie. Hy dink sy afrigters ook nie. Soos ek gesien het, is Gideon Stander en Andriel Kutse wat wenkbrauwe gelig het daar, maar nie te min. Soos jy daar reg genoem het daar, die haker, Bronco Brenton. Brenton Bronco, excuse toch, wat baie goeie werk gedoen het in die lijn staan. So het het is, hy het hom verloor. Maar reg gemaak, deur oor te duik vir 5 punte. Nou, beide 3 wat gekom het van foute van Transvaalia, so onder 15 span af. Goed gelyk daar in eerste skop, Ivan Mouton. Min of meer dieselfde posisie. Ja, baie mooi styl. Nou net te vinnig gepraat, ja, daar is enetjie. Op die lijn, jy kan die kaart geleide maak. Ja, skies ek wat om praat. Nee, hy kan hom weer vat, hervat. Okay. Ja, die skeidsregter het sê daar. Ja. Dus kyk daar na die 3. Dis reg toch? Hulle staan stil. Ja, daar was die 3 gewees. Thank you. Sit, hulle skop weer, hoor. Die 10, hoor. Ja, stil. Ja, die skopper, die loskakel, Ivan Mouton wat weer geleentheid in palen toe. Die spelers het van die kant af geskree en die skeidsregter gesê, nee, jy kan nie dit doen nie. So hy het nog een geleentheid om seker te maak, hy stoot hom nie rechts uit nie. Wat maak hy hierdie keer? Ja, in die middel deur. Die telling 14 punte, 10 oor 3 en die guns van Help Mekaar College. Eerste helft wat verstreke is.